In die laaste lesing van hierdie reeks reis ons na Pompeï en Herculaneum en kyk na die vreeslike gevolge van Vesuvius se uitbarsting. Ons reis ook na talle plekke en kyk wat tydens die laaste nag van hulle bestaan gebeur het. Watse les hou dit vir ons in? Waarwe vir die mooi boodskappe van bemoediging het die Bybel ook blegte geboodskappe van waarskuwing? En hiervan is te daar vir elke mens op aarde 'n laaste nag aanbreek. Jesaja 7 vers 2. En jy mense ken so spreek die Here tot die land van Israel. Einde. Die einde het gekom oor die vier hoeke van die land. Vers 6. 'n e Einde kom, die einde kom. Dit word wakkert teen jou kyk. Dit kom. Iewers vorentoe sal die son van lewe finaal vir elkeen van ons ondergaan. Een van die verskriklikste vroegings is die sielevroeging, dat ek die dood in die oë staar, maar nagelaat het om my sake met die Here reg te maak. Jeremia 8:20. Die oes is verby, die somer is op by einde en ons is nie gered nie. Dit gaan jammerlik wees wanneer die einde aanbreek en ek en jy is dan vir ewig verlore. Abowe vir die feit dat die laaste nag vir elke mens op aarde een of ander tyd gaan aanbreek, gaan die laaste nag ook spoedig vir ons planeet aanbreek. Dit was in die jaar 70 na Christus toe die Romeinse generaal Titus Jerusalem kom verwoes het. Jesus het dit voorspel en dit het, het net so gebeur. Israeliese argeoloog onlangs hierdie huis van die Katros gesin op gegrawe. Versigtig het hulle gekyk hoe hierdie mense die laaste nag van Halleleluwe te gemoed gegaan het. Die Joodse geskiedskrywer Flavius Josephus sê vir ons dat meer as 'n miljoen Jode in daardie spesifieke nag omgekom het. Dit was een van die verskriklikste bloedepaddens wat hierdie wêreld nog ooit gesien het. Ons reis vlugtig deur die geskiedenis van die Tweede Wêreldoorlog. Dis moontlik dat jy al van Belsenbergen gehoor het. Dís hier waar daar duisende Jode hulle laaste nag op haarde sonder enige kennisgewing te gemoet gegaan het. Dit het my geruk toe ek na hierdie foto's van die gaskamers en sloote vol dooie liggame gekyk het. Hierdie klomp Jode prevel vir hul laaste gebed voordat die koel hulle afmaai en hulle van hulle ellende verlos. Bergen Belsen vertel vir elkeen wat hierdie plek besoek dat ons in 'n vyandse land leef. Ons leef in 'n land waar die dood vir ons grens lag en die laaste nag binnekort handbreek. Dit was 'n rustige nag in Londen. Big Ben het sy minute getrou afgetik. Niemand het verwag dat die Duitse lugmag daardie nag die stad in 'n dodehuis sou omskep nie. Waar hierdie gebou tans staan, was daar eers 'n oue. Die oue is deur bomme verwoes. Die nuwe gebou vertel van baie mense wat eendag gaan slaap het en nooit weer wakker geword het nie. Terwyl ek in Londen rondstap, kom ek by hierdie gebou af wat die ure se republikeinse leer verwoes is. Was die mense wat hier gesterf het se saak met die Here reg? Vir party mense kom die dood op 'n sagte, verwagte manier. Vir ander op 'n harde, onverwagsame, grussame wyse. Maar een ding is seker, die dood kom na ons almal. Die voetgangers hier op die Unter den Linden in Berlyn stap op die voormalige plek van die dood. Dit was hier waar hulle voorgangers tydens die Tweede Wêreldoorlog skielik 'n laaste nag op aardig tegemoed gegaan het toe die bomme geval het. Saam met baie ander toeriste het ek die monument ter ere van die Russiese gesneewildes gaan besoek. Hoe danig was hierdie kommunistiese gemoedsstoestand toe hulle hulle laaste nag op aarde te gemoed gegaan het. 'n Russiese moeder ween oor haar kind wat in Berlyn gesneuvel het. Sy het so gehoop hy sou terugkom huis toe, maar hy het nooit nie. Was die saak waarvoor hierdie mense hulle lewens opgeoffer het regtig die moeite werd? Is die saak waarvoor ek en jy vandag leef die moeite werd om voort te sterf? Formale wesperlyners sê die beroemde keiser Wilhelm II wat het dra met al sy oorlogswonde net so vir die nageslag bewaar. Dit roep die verbyganger om te besef dat die laaste nag van 'n mens se lewe op haarde baie skielik kan aanbreek. Terwyl ek Tokio besoek het, het ek aan die gebeure van Augustus maand 1945 gedink. Kan jy dit nog onthou? Die berg Fuji het rustig op die stede en dorpe neergekyk. Wie kon droom dat die atoomramp op pad was? Die doodsgevaar van die oorlog was mos baie ver van hulle huise af. Die Japaneese weermag sou sorg dat die oorlog nie hulle land sou teister nie. Dis ook wat die vrouens op die rysefelde gehoop het, die oorlog en die dood was ver van hulle huise, maar toe die atoombom op Nagasaki en Hiroshima val, het hulle laaste nag skielik virlaa aangebreek. Ek kyk na die mense van Tokio en ek wonder, hoe gaan dit vir julle wees as julle laaste nag oor 'n paar ure sou aanbreek? En ek vra myself dieselfde vraag. Ek kyk hier na die agterkant van 'n standbeeld wat na die atoombomontploffing in 1945 by Nagasaki ontdek is. Kom ek lees wat daarop staan? Damaged statue of St. Agnes found in the ruins of Urakami Tenshudu, a Roman Catholic cathedral that was completely destroyed when the atomic bomb exploded about a kilometer away. The charring and mottling are the result of the intense heat and radiation. the ik naar die uitdrukkings op wat in hulle gedachtes aangaan. Dankala aan die laaste nag wat daar vir hulle wag. Kom reis saam met my na die suide van Italië. Dis hier waar een van die wêreld se grootste rampe afgespeel het. Die ruïnes waarna jy kyk, is die van Herculaneum. Nie ver van Herculaneum af nie, het ek ook die stad Pompeii besoek. Op 'n sekere noodlottige dag is albei hierdie stede deur lava en as van die vuurspiwende berg Vesuvius oorspoel. Dit is aan doenlik om hier te stap en na alles te kyk wat die argeoloog opgegrawe het. 'n Ontsettende natuurramp het hier plaasgevind. Die geskiedenis sê vir ons dat hulle die geleentheid gehad het om van die evangelie te kon verneem. Die eendag nog het die mense hulle koring hier gemaal en die volgende dag was hulle onder 'n laag as en lava begrawe. Ons kyk na die oorblyfsels van 'n stad wat nagelaat het. Om geestelike voorbereidings te tref te Vesuvies begin grom het. Ek het die moeite gedoen om na die krater van Vesuvies te gaan kyk. Die swart streep wat jy hier sien, is oorblyfsels van die lava wat die berg uitgespieg het. Op 23 Augustus 79 na Christus was dit nie swart nie, maar 'n bloedrooi massa gesmelte lava. Jy ry met 'n vier-taxi tot op 'n sekere punt teen die bergryd. En dan stap jy die laaste stuk pad tot heel bo. Jy stap en jy dink oor wat hier gebeur het. Die krater is so groot dat 'n wyehoeklens van 'n kamera nie alles kan inneem nie. Op 24 Augustus 79 na Christus het Vesuvies wêreldgeskiedenis gemaak. Miljoene tonne lava en vulkaniese gas het by hierdie gapende krater uitgebars. Terwyl ek na die warm stoom kyk wat nog steeds uitblaas, dink ek aan die gruisaamheid van hierdie wêreldramp. Vesuvius is vir my sinnebeeldig van die kataklismiese einde wat vir ons planeet wag. Vesuvius sê vir my dat daar is sekere dinge in my lewe wat baie gou reggemaak moet word. Die dorpies wat jy daaronder sien, is gebou op die plek waar die lawe en die as die wêreld van destyds begrawe het. Die geskiedenisboeke sê vir ons dat die berg op 23 Augustus 79 na Christus begin dreen het. Die inwoners het geweet dat 'n uitbarsting aan die kom was. Ongelukkig het net 'n paar mense gereageer en vinnig pad gegee. Later het die berg weer stil geraak. Sommige was bly dat hulle nie gevlug het nie en baie van die wat wel gevlug het, het teruggekom. Die inwoners van Pompeii en Herculaneum was baie sleg moreel. Een bron wat ek nageslaan het, sê dat een straatblok 'n gemiddeld van 6 bordele gehuisves het. Die mense wat hier gewoon het, was soveel ger dat dit jou naarmaak wanneer jy dit sien en wanneer jy dit lees. Die Here het die vroeë sendinge hierheen gestuur en die mense tot bekering geroep, maar alle pogings was tevergeefs. Waarmee was die mense van hierdie huis besig toe die laaste nag in Herculaneum aangebreek het? Was daar bitterheid tussen hulle? Was daar onopgeloste konflik in hulle harte? Toevallig het ek op hierdie bruidspaar afgekom. Hulle het besluit om tussen die ruïnes van Herculaneum te kom trou. Ek glo daar was ander paartjies wat ook op 23 Augustus 79 na Christus op hierdie selfde plek in die huwelik getree het. Oorgelukkig het hulle nooit tot hulle witbroodsdag gegaan nie. Die lawe en die as van hulle laaste nag het dit verhoed. Vir die laaste keer het 'n vroue brood in die oond gesteek. Sy en haar gesin het nooit die voorreg gehad om dit saam te eet nie. Lawe van versoe wies het hulle saam met die brood begrawe. Ma, kan ons eiers vir aand eet te kry? Die moeder het vir haar kinders gekook. Argeologie eiers gekry wat nooit geëet is nie. Orals in ons land is daar vandag mense wat sterf en nie die aandete nuttig wat voorberei is nie. Hulle het hierdie man in 'n biddende posisie gevind. Jy weet, dis moontlik dat hy na Paulus geluister het. Miskien was hy op die punt om sy besluit vir waarheid te neem. Maar iets het hom teruggehou. Miskien sy vrou, sy werk, sy status of sy predikant. Miskien wou hy ook die vorige dag vlug. Maar later het hy besluit die waarskuwing was tog nie so belangrik nie. Ons kyk hier na 'n taamlike onlangse opgrawing van 'n dame. Dink net hoe verskriklik mos die laaste paar oomblikke van haar lewe gevoel het. Dink net aan haar benoudheid toe sy onder die lava versmoor het. 'n Ander vrou het gevlug. Maar toe draai sy om om iets in die huis te gaan haal adusseme daar twee oorbelltjies wou wegvlug het die lawe haar oorval terwyl ek na kyk het ek besef dat prioriteite 'n verskil tussen lewe en dood kan maak ek stap deur die ruïnes van pompeii en ek dink is dit moontlik dat ek eendag verlore sal gaan omdat ek soos daardie vrou aan iets nietigs vasgeklou het miskien is dit 'n grief 'n verslawe ongehoorsaamheid of wat ook al Gestel dat die Here hierdie oomblik sou kom om uit sterflikheid weg te lei hulle wat hunker na hom dat hulle by hom kan gaan bly sou hy u dan aantref 'n wagtende lewe van oortreding gereinig u sonde vergewe hierdie ons se baas het hom net 'n bietjie te laat geroep om van die lawe af weg te vlug ou wagter en sy onverskillige baas het saam onder die lava verdwyn. Met die opgrawings wat nog gedoen moet word, glo ek meer verhale oor menslike dramas sal aan die lig kom. Die groot les wat hierdie twee lava oorspoelde stede vir ons wil leer is net dit: ons laaste nag op aarde kan enige tyd op ons afstorm. Voorbereidings vir die laaste nag op aarde begin reeds wanneer 'n jong mens tussen reg en verkeerd kan onderskei. Vir Sofie sê As jy nog nie 'n finale besluit geneem het om die Here onvoorwaardelik te volg nie, doen dit nou, more mag vir ewig te laat wees. Lukas 9 vers 24 tot 26. Want deel geen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ondwil verloor, hy sal dit red. Wat baat dit 'n mens tog as hy die hele wêreld win, maar homself verloor of skade aan doen? Want elkeen wat hom skaam vir my en my woorde, vir hom sal die seun van die mens skaam wanneer hy kom in sy heerlikheid en die van die Vader en van die heilige engele. Die veiligigste plek op aarde is op jou knieë wanneer jy jou ontsettende sondigheid besef en jou diepe afhanklikheid aan die Here se genade aanvoel, afsmek en aanvaar. En so posisie sal die laaste nog op aarde jou nooit onverhoets betrap nie. Matteus 24 vers 38 en 39. Maar net soos hulle was in die dae voor die Sondvloed toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in 'n huwelik uitgegeet tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het en dit nie verstaan het voordat die Sondvloed gekom en almal weggevoer het nie, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Kom ons verplaas onsself na 'n toneel wat hom in die tyd van Noag afgespeel het. Manier van der twyfel kry 'n uitnodiging na die lesings wat Evangelis Noag aanbied. Terwyl hy week vir week bywoon, vra die Heilige Gees met sy hart. Hy besluit om hierdie pragtige eindtyd profetiese waarhede aan te neem. In sy groot ywer vertel hy vir sy vrou, vir sy kinders, sy vriende van die erns van die tyd waarin ons lewe. Sy verlange is dat hulle almal hulle lewe in orde sal kry. Maar sy vrou is baie ongelukkig. Haar ouers het haar geleer dat 'n mens nooit jou kerk vir 'n sekte kerk moet los nie. En mens moet nooit fanaties oor godsdienst raak nie. Eendag na afloop van die lesing, praat hy ernstig met haar. My skat Hagie jy die waarheid aangeneem en ek gaan my la dop in by die skipkerk aansluit. Die duiwel was behoorlik los. Luister jy my man, as jy dit doen, skei ek jou en ek vat die kinders saam met my. Terloops, ek het reeds met ons dominee oor hierdie skipkerk gaan praat en jy moet hoor wat hy alles van hulle vertel. Ek wil hê jy moet hierdie boekie oor die dwaaling oor sektes lees voordat jy by daai mense gaan aansluit. Mnr. van der Twifel word skielik voor 'n keuse gestel. Of hy leef sy oortuigings uit en verloor sy vrou en kinders, of hy ignoreer die waarheid wat hy gehoor het en red sy huwelik. Die volgende dag doen die dominee huisbesoek. Broer van der Twifel, ek verstaan jy woon die lesings van Noag die doomprofeet van die skipkerk by. Weet jy hoeveel mense al by hom aangesluit het? Nou 120 jaar se gepreek, nee enkele sil nie. Dink jy regtig dat 'n God van liefde die hele aarde met water sal verwoes? Kom nou my broer. Vergeet al die lesings waarmee Noag jou verwar het. Ek gee toe dat ons kerk sekerre bietjie menslike tradisies aanhang en is 'n so bietjie aan die lou kant is, maar dis nie rede genoeg dat jy die kerk van jou voorvaders moet verlaat en by die sektes gaan aansluit nie. En te wel jy nou sou wet iets raak. Onthou ook die gebod wat sê eer jou vader en jou moeder. Die dominee stuur vir broer van der Twyfel na die professor van die fakulteit van sosiologie van die plaaslike universiteit wat toe vir hom sê: "Ag, meneer van der Twyfel, hierdie man moet liewer die geld wat hy op hout en spykers mors vir wel sy en gee." Ons het tans 'n groot projek aan die gang waar ons geld vir minderbevoorregte kinders insamel. Terloops, ons het ook 'n sigo-analise op Noah gedoen en hom as 'n geestelik versteurde gediagnoseer. Voordat ek jou na die fakulteit van die geesteswetenskappe stuur, wil ek jou net aanraai om maar liewer in jou eie kerk te bly. Ag, meneer van der Twyfels is die professor in sielkunde. Jy mag jou tog nie aan die prediking van Noah steur nie, man. Hy moes iewers in sy kinderjare amper verdrink het en nou het hy 'n fobie, 'n vrees vir water dood ontwikkel. Voordat ek jou na die professor van die natuurwetenskappe stuur, wil ek jou net aanraai om maar liewer in jou kerk te bly. Meneer van der Twyfel verneem dat die volgende professor 'n wetenskaplike studie oor die onmoontlikheid van 'n wêreldwyse vloed voltooi het. Hy verkies nou in 'n baie groot seele stryd. Hy hoor wat sy eie dominee En die profeters vir hom sê, maar iets sê vir hom Noag het tog die waarheid. Sonder om vir sy vrou daarvan te sê, gaan luister hy weer 'n keer na een van Noag se profetiese boodskappe. Die oortuiging dat dit die waarheid is, kom sterker as ooit vantevore na hom. Moet hy nie maar by die skip kerk aansluit nie. Ja, toe meneer vanger twyfel by die huis kom sit dokter postmodernes van die moedergemeente in sy sitkamer. Broer van 'n twyfel, dink jy miskien dat al die kerk in die wêreld verkeerd is en net die skipkerk van Noag reg is? Wat dink jy gaan jou vrome oupa en ouma, wat op hierdie oomblik in die hemel is, van jou dink as jy jou kerk sou los? Jy moet daarom onthou dat ons predikante 7 jaar studeer. Ons weet dat ons reg is en Noag verkeerd is. Meneer van 'n twyfel was weer van voor af deurmekaar en onseker. Het graag by die skipkerk aansluit, maar hy is nie bereid om gestigmatiseer te word nie. Die mense moet nie met hom spot nie. Meneer van der Twyfel besluit die prys vir waarheid is te groot. En toe op 'n dag kom die diere uit alle rigtings na die ark toe aangestap. Meneer van der Twyfel kry skielik hondervleis. Noag het voorspel dat dit die laaste profetiese teken gaan wees net voor hy die genade deur vir die mensdom slyt terwyl hy geskok en versteend na die diere staan en kyk, tik die professor van dierkunde departement op sy skouer. "Mnr van der Twyfel, kom ek verduidelik vir jou wat met hierdie diere migrasie na die Arktiko aangaan? Dit is 'n manifestasie van 'n dryfkrag wat deur die onderbewussyn van die diere aangewakker word." Op sy beeld skakel dit weer in by die nagloed van die agterste areeus van die serebrum. Dit veroorsaak 'n gevoeligheid by die diere en van daardie drang om na 'n meer heilsame omgewing te migreer. Meneer van der Twyfel verstaan nie baie mooi wat die professor probeer sê nie, maar dit klink vir hom geruststellend. Al hoe meer mense drom saam om na hierdie bonatuurlike verskynsel te kyk. Toe al die diere in is, stap ook se mense in. Net voordat die deur van die ark finaal toe gaan, maak Noah 'n finale oproep. As iemand van die verwoestende vloed gered wil word, kom dan na die ark, hoe dit se simbool van redding. Ek pleit met julle vir die heel laaste keer, asseblief. Asseblief in die naam van die Here kom in en word gered. 'n Laaste oorweldigende begeerte om die ark binne te stap. Pak meneer van 'n twyfel beet. Maar voor hy vorentoe beweeg, kom sy vrou daaraan en gryp hom vas. "Asseblief, my skat, ter wille van my en die kinders, smeek ek jou om nie in die ark in te gaan en 'n gek van jou te maak nie. Wat sal die mense van ons dink?" Noag kyk hartseer na meneer van der Twyfel. "Tal hom nog 'n oombliekie en verdwyn dan in die ark." 'n Onsigbare hand swaai die groot deur van die ark toe. Vir 'n oomblik pakke onbeskryflike angs die skare beet. Daar is doodse stilte. Sonderdat die mense voor die Sondag dit besef het, het die genade deur vir ewig vir hulle gesluit. Daar aan by die huis het 'n leeferlate verlore gevoel van meneer van der Twiefel beet gepak. Hy kon nie slaap nie. Hy besef te laat dat hy sy laaste kans op redding verbeur het. En nou gee hy ook nie meer om oor wat met hom gaan gebeur nie wanne stem van die heilige gees het stil geword. Ses dae na die deur van die ark gesluit het, bring sy vrou vir hom 'n sterk koppie gifkoffie. Tydens Noag se lesings het dit daarmee opgehou, maar nou het hy maar weer met sy ongesonde lewenswyse begin. My man, is jy nie bly dat ek jou om gepraat het om nie by die skipkerk aan te sluit nie? Dink net aan die stank wat jy tussen al daardie diere en die sektes sou mos verdier. En waar is die reën waarvan Noah so geprofiteer het? Maar toe, skielik aan die einde van die sewe dae, is daar 'n oorverdowende slag. Vir die eerste keer sien mense weerligstraal en, en nog een en nog een en nog een. Dit lyk of die lig aan die brandgesteekes en die weerligstrale raak oorverdowend. Strome water het uit die wolke neergestort. Refereer het oor hulle wallige stoot en valleië oorstroom. Strale water het met onbeskryflike geweldte die aarde opgespuit en groot rotsse meters hoog in die lug geslinger. Kom uit die boek Patriarg en Profete bladsy 99. Paniekbevange mense hardloop nou almal na die ark, die simbool van redding toe. Skielik het die voorwerp van bespotting 'n toevlugshoort geword. Waar is nou die predikante en geleerdes wat die mense met sagte vleiwoortjies mislei het? Wat se so troos kan hulle nou vir die verlore mensdom bied? Meneer van der Twyfel is ook by die ark. Hy kan duidelik onthou hoe Noag met hom gepraat het. Met afskied dink hy terug aan al die kere dat die Heilige Gees met hom gepraat het en dat hy die Heilige Gees bedroef het. Waarom het hy vir sy vrou, die predikante en die geleerdes geluister? Waarom het hy tog nie na die stem van die Here geluister nie? Met al sy mag slaan hy onbeheerstand die, onbeheerst die ark se deur. Paniekbevange skree hy uit: "Noag, Noag, maak hoop ek verdrink. Noag, ek glo jy is reg." Sy vrou klou met al haar mag aan hom vas. Drie van hulle kinders het reeds verdrink. Een ouetjie klem naarstiglik aan sy ma. Hierdie mense is nie spyt omdat hulle die, die waarheid verwerp het nie. Hulle spyt oor die feit dat hulle in die vloed moet omkom. Hulle vrees vir die dood wat hulle in die gesig staar is onbeskryflik. Ondanks hulle groemde filosofieë die mense te laat ontdek dat hulle wysheid dwaasheid was, dat die Wetgewer groter is as die natuurwette en dat die Almagtige nie die middele ontbreek om sy doel te verwesenlik nie. Patriargon profete bladsy 100. Lukas 17 vers 26 en 27 sê Soos dit gebeur het aan die dag van Noag, net so sal dit wees aan die dag wanneer die seun van die mens geopenbaar word. Iewers op die laaste hoë rots sit 'n verlore man te vergeefs na Noag in die ark geroep. 'n Reuse golf sleur hom mee en hy verdwyn in die donker dieptes, vir ewig verlore. God huil. Hy wou so graag almal red, maar hulle het hom nie toegelaat om hulle te red nie. Luister hoe pleit die Here met ons in die volgende teks. Jesjajel 18 vers 31 en 32. Werp al julle oortredinge, waartoe julle oortreed van julle af weg en maak vir julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees. Want waarom wil julle sterwe o huis van Israel? Want ek het geen behangie dood van hom wat sterwe nie, spreek die Here. Bekeer julle dan en lewe. My vriend, moenie so besluitloos soos meneer van der twyfel wees nie. As die Heilige Gees op hierdie oomblik met jou praat, luister en doen sy wil. Dit mag op hierdie oomblik ongerieflik en ongelewe wees om ja vir die Here te sê, maar die beloning gaan onbeskryflik gerieflik en heerlik wees ek nooi in die naam van Jesus om ja te sê vir sy stem en sy ark van verlossing binne te stap ons lei deur die reeks lesings af in gebed vir ons Vader liefdevolle Vader u gee ons groot waarskuwings en goeie raad ons wil u volg in liefde in gedagte en woord en in daad skenk aan ons Noag se geloof ons wil vandag in u ark van verlossing instap red ons siele want ons vra dit in Jesus naam amen